besig met die reeks One Heart. As een God, as een Christus, as een evangelie, een kerk en een stad. En saam vat ons hande met ander gemeentes reg oor hierdie stad, om te sê ons is hierdie verskil in ons stad. Soos wat Street Store was, en soos wat ons gaan wees in alle fasette van die lewe. Vat ons hande, saam met al die ander lewendgewende gemeentes in ons stad. En ek het gedink, ons moet dalk vanoggend 'n tyd maak, om te bid vir die ander gemeentes in ons omgewing. En ek wil jou nooi om dalk net jou hart oop te maak, en as jy in 'n gemeente dink, strek sommer jou hand in die rigting van daai gemeente uit. En ek gaan saam met ons bid vanoggend, dat die Here se guns ook deur hulle sal vloei. So kom ons vat hierdie oomblik en bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend na U toe kan kom. En weet Here, U is besig om deur U kerk, U koninkryk te vestig. Here, ek wil net sê dankie vir 3CI, net hier om U draai. Here, as ek aan hulle dink, dan kom die gedagte van vriendelikheid by my op. Here, dat hulle so vriendelik is en hulle nooi mense so in. En Here, mag daai vriendelikheid oorvloei in ons omgewing. Here, ek wil bid vir NG Moreletta en vir Willem en Pieter daar, wat hulle is in 'n moeilike tyd, Here, waar hulle self moet kom ontdek in die waarheid van wie Christus is en hulle plek binne in die NG Kerk. Here, ek wil vra dat U vir hulle wysheid sal gee. Here, dat U waarheid hulle sal begelei en dat hulle stem sal wees soos wat hulle was nog altyd in hierdie stad. Here, ek wil ook bid vir John en alle gemeente daar, Choose Life. Here, as ek aan hulle dink, dan besef ek, Here, hulle het so 'n massiewe impak, Here. Here, hulle mobiliseer mense om 'n verskil te maak. En Here, ek wil bid dat hulle sal ook reproduseer, dat hulle nog gemeente sal plant uit hulle uit, Here. En Here, Eastside Community Church, waar Rian hulle lei, Here, hulle het so 'n groot rol in die Baptiste Kerk. Here, mag hulle 'n stem wees, wat nog meer gemeentes sal mobiliseer om 'n verskil te maak in hulle omgewing. En Here, vir Louis, hulle by Hatfield en vir al die ander gemeentes in ons omgewing, vir die NG Kerke, die hervormde kerke, Here, vir die Anglicans, die Methodists, al hierdie gemeentes in ons omgewing. Here, sal U hulle kom lei. Lord, may your favor be upon them. May your grace flow through them, so that our city will reflect your glory. Here, ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Nou, ek wil vanoggend 'n toets doen. Ek wil kyk hoe goed is party maatskappye se bemarking. En ek wil 'n vraag vra, dan kan julle reg hardop antwoord, nee. Ek wil toets of julle weet wat die hoofproduk is van hierdie maatskappye. So die eerste maatskappy is Starbucks. Wat is hulle hoofproduk? Koffie. Nee, dit is redelik maklik. Okay, Toyota, karre. Rolex, die blou bulle. Okay, sien. Julle moet mooi wees, Malcolm is hier in ons kampus, hy is die bestuurder van die bemarkingsafdeling, bid vir hom. Okay, wat van kerk? Oeps, is bietjie stil. So ons kan maklik antwoord, en maatskappye spandeer miljoene rande, om te sê waarvoor staan hulle. Maar waarvoor staan ons as kerk? Wat is ons hoofdoel? Miskien kan ek 'n ander vraag vra. Hoekom het Jesus aarde toe gekom? Vat 'n kans en antwoord die persoon langs jou. En sê vir hulle, hoekom dink jy het Jesus aarde toe gekom? Julle mag na mekaar toe draai, ons mag praat in hierdie kerk. Julle kan saam praat ook. Wat doen ons wanneer ons 'n antwoord soek? Ons gaan na die Bybel en ons gaan na Jesus toe. En dan gaan soek ons die antwoorde daar. Nou vanoggend wil ek jy ons met 'n bietjie saam kuier. En ons gaan kuier uit die storie van Jesus en Saggeus. Nou julle het dalk al hierdie storie gehoor, maar kom ons praat weer deur hom. Kom ons ontdek sekere waarhede. En dalk kan ons 'n antwoord kry op ons vrae uit hierdie gedeelte uit. Nou lees saam met my in Lukas 19 vers 1 tot 10. En dan gaan dit vir ons uit die Nuwe Lewende Vertaling lees. Jesus het Jerigo binne gegaan en deur die stad gestap. En daar was iemand met die naam Saggeus. Hy was 'n hooftollenaar en 'n ryk man. Nou kom ek verduidelik net gou dat ons konteks het van wat 'n tollenaar is. 'n Tollenaar is 'n ou wat vir SARS werk. Nee. Maar hy's bietjie anders as in ons tyd. In daai tyd moes die tollenaar in die omgewing bly waar hy gewerk het, sodat hy die meeste belasting uit die omgewing uit kan kry. So hy moes die mense ken. Nou, Saggeus was nie net sommer enige tollenaar nie. Hy was die hooftollenaar. Hy was die main peanut geweest.
En hoe dit gewerk het blykbaar is, hulle het 'n sekere hoeveelheid geld wat hulle moet in, sê maar R100,000. Alles wat jy meer as dit kan kry, kan jy vir jouself hou. En dis hoekom hy 'n ryk man was. So hy was 'n bloedsaier gewees. En hy was nie net 'n bloedsaier nie, hy het vir die Romeinse ryk gewerk. So hy was nie die mees populêre ou in sy uitbreiding gewees nie, in sy gemeenskap nie. Nou kom ons lees verder. Hy het sy bes probeer om te sien wie Jesus is. Is dit nie amazing? Is dit nie maar hoe ons is nie? Dink net as jy Jesus kan sien, elke persoon wil hom graag sien. Dan gaan hy aan, hy sê, maar hy kon nie vanweë die skare, en omdat hy kort was, het hy vooruit gehardloop om voor te kom, en in 'n vye boom geklim, om Jesus te sien, omdat hy daar so verbygaan. Toe Jesus by die bepaalde plek kom, het hy opgekyk in die boom, en het vir Saggeus gesê, Saggeus, klim hastig af, want ek moet nog vandag by jou tuis gaan. Saggeus het toe hastig afgeklim, en Jesus opgewonde ontvang. Almal wat dit gesien het, het geprotesteer, en gesê, hy het jou werklik tuis gegaan by 'n sondige man. Saggeus het egter openlik reageer en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my besittings aan die armes gee. En as ek iets van iemand met 'n slenter bekom het, as ek gecheat het, gee ek dit 4-dubbel terug. Jesus sê toe vir hom, vandag het daar verlossing vir hierdie huis gekom, omdat ook hierdie man 'n seun van Abraham is. Ek, die seun van die mens, het immers gekom om wat verlore is, te soek en te red. Ons het gevra, hoekom het Jesus aarde toe gekom? Hy het gekom om te soek en te red, dit en die wat verlore is. Jesus het eintlik op baie ander plekke ook vir ons gesê hoekom hy gekom het, en hier is een van die gedeeltes in Lukas 4 vertel hy weer 'n ander gedeelte waar hy eintlik Jesaja 61 aanhaal. En dan sê hy vir ons, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. En dan sê hy om die wat verbryseld van hart is te genees. Hy sê om vrylating aan die gevangenes aan te kondig. Hy sê om die wat blind is, herstel van gesig te gee. Hy sê die wat gebroke is, in vrylating weg te stuur. En dan eindig hy af en hy het gesê, ek het gekom om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Jesus came to save the lost, to heal the pain, and to restore what is broken. Wat doen ons as navolgers van Christus? We reach the lost, we heal the pain, and we restore what is broken, so that Christ can come into people's lives, so that they can also experience this amazing grace that Jesus came to bring. Nou is dit so mooi vir my in hierdie storie van Saggeus, is daar 'n paar lesse wat ons kan leer. Maar voordat ons daarby uitkom, daar's so 'n paar stappe wat hy ons wil gee, maar ek wil ons net herinner dat God gaan voor ons uit. If we are to reach the lost, if we are to seek and save that which is lost, weet net die Heilige Gees gaan reeds voor ons uit. God is reeds besig in mense se lewens. Dit is my so mooi om dit te kan sien in hierdie gedeelte ook. Hy sê in Lukas 19 vers 3, hy het sy bes probeer om te sien wie Jesus is. Saggeus het sy beste probeer. Hy wou al reeds sien wie Jesus is. Hy het al reeds sy begeerte in sy hart gehad. Hy het al reeds sy verwagting gehad dat Jesus is iemand wat iets in sy lewe kan doen. Handelinge 17 sê dit ook vir ons so mooi. Hy sê ons is geskape om God te soek. Elke mens, al moet hy rondtas om hom te vind. So elke mens het hierdie inherente begeerte binne in ons om God te soek, om hom te kan beleef. En ek weet ons tas bietjie rond. Jy kan dit sien in die wêreld. Mense gaan soek dit op allerlei plekke, maar elke mens het daai begeerte. As ons dit weet en ons reik dan uit na mense toe, doen ons dit met 'n ander verwagting. Ons doen dit met 'n ander gesindheid, want ons weet die Here is alreeds besig in hulle lewens. Ek het so 'n paar jaar terug op 'n mannekamp gegaan, hier vanuit Ferry Glen, en ons was daar na die Sabi Sands toe gewees, en soos 'n mannekamp moet wees, was daar 'n oomblik waar daar 'n uitnodiging gemaak was, en ek sit langs 'n ou en hy het so 'n bietjie met 'n, ek wil amper sê kritiese gesindheid, sê vir my die volgende woorde, hy sê vir my, hoe kan jy slaap in die aand,
as jy weet mense gaan hel toe? Hoe kan jy nie daaroor praat? Hoe kan jy nie uitreik na mense as jy weet hulle gaan hel toe nie? En toe het sê, toe besef ek, as sny iets in my lewe en hoe waar is dit nie? Hoe kyk ons na mense? Hoe sien ons mense? Nou ek wil hê ons moet na 'n video kyk vanoggend en dis 'n bietjie is 'n skiet wat op 'n bietjie van 'n humoristiese manier gestel word. En ek wil vra dat julle saam met my kyk en dit met daai gesindheid kyk, maar daar's 'n groot waarheid ook in hierdie storie. Kyk saam met my na hierdie video. Hey, bro, look, check it out. Labradoodle. What? Yeah, right down there. Oh, I love a good breed. It's so good. Yes, half lab, half moodle. Wait, what? Incredible. Noodle? Yeah. No, that's Moodle. not a thing ever. No, it totally is. A moodle. Isn't that Dave from Econ? Oh, yeah. What is he doing up here? He's probably just enjoying the view, man. Wait, isn't Dave blind? We gotta warn him. Hey, Dave. Whoa, bro. What are you doing? You can't just tell Dave what to do. Wait, why? Are you blind? No. Okay, so then you don't know what Dave's gone through. You can't really relate to him, man. Just let him be. He's totally fine. He's literally slipping right now. Yeah, okay, you're gonna get all up on him for slipping. Like everyone slips from here and there. I don't care if he slips. I'm just trying to keep a guy from falling off a cliff. No. Okay, listen. What I think you need to do right now is you just need to love him. You need to not point out. What does his that have to do with weaknesses. anything? It has everything to do with everything. Okay, like if you point out his weaknesses, he won't feel loved. He won't feel accepted. I'm just trying to keep a guy from going off the cliff. No, he's not even stopping. Hey, Dave! Dave! Whoa! Stop it! You speak out against blind people. So many people will be upset with you. No, so many people won't like you. But also, what if he doesn't like us anymore? You've ever thought about that? Dave will be dead. I need to say, hey, No, Dave! no. Dave! Is someone there? Yeah. Hey, Dave, how's it going? It's Charlie from school. Oh, hey, man. Doing this for Dave's birthday. Maybe you can help me out. I seem to have lost the trail somewhere. You want to tell me if I'm going the right way? Maybe he is lost. You're right. We should still just encourage him. Yeah. Hey, no, Dave. You're doing great, man. I love that you're out here, man. Too. I'm proud of you being out on this trail. You're doing great, man. You're doing great. Oh. Okay, thanks, man. Guess I am going the right way. Watch, he'll figure it out. Just gotta love him through his problems. Yeah, you got it, man. Dave, what are you doing? What? Dave? Wat 'n vriend is jy? En ek weet hier is 'n uitbeelding van 'n fisiese blindheid, maar hierdie praat eintlik van 'n geestelike blindheid. Hoe kyk ons na mense as ons na hulle in liefde kyk? As jy na iemand kyk in liefde, kan jy tog nie net hulle so lief hê, maar tog nie die waarheid deel nie. Ons het nodig om die waarheid ook met mense te deel. Die waarheid dat Jesus is die weg. Hy is die waarheid en hy is die lewe. En ons reik so uit na mense toe. Daar's 'n fyn balans tussen waarheid en liefde, nê. Want genade sonder waarheid gaan lei tot misleiding. Maar waarheid sonder liefde gaan baie hard wees. En ons moet mense lief hê. Ons het nodig om na hulle toe uit te reik. Die vraag is, wat is ons motivering as ons na mense kyk? What motivates us? What moves us? Wat beweeg ons nou? In hierdie storie van Saggeus, is so 'n eenvoudige storie gewees waar Jesus met Saggeus tyd spandeer het.
Maar daar's 3 lesse wat ons uit kan leer. Daar's 3 geskenke wat Jesus vir Saggeus gegee het. En ek wil hê ons moet vanoggend so 'n bietjie stil staan by hulle. Die eerste geskenk was die geskenk van hom te stop. Ons lees hier in die gedeelte, toe Jesus by die bepaalde plek kom, het hy opgekyk in die boom. En toe sê hy vir Saggeus iets. Hy moes stop en hy het opgekyk. Hy het Saggeus raak gesien. Hoe besig is ons lewens? Maak ons tyd om by mense te stop. Om hulle net raak te sien, om net so vir 'n oomblik stil te gaan staan by hulle. Die woord sê ons moet sout en lig wees, en ek wil jou eintlik vra, hoe lyk ons soutroetes elke dag? By wie loop ons elke dag? Op pad skool toe, na die gym toe, verby die mense in ons buurt, verby ons kollegas by die werk, verby ander studente in die lesinglokale. Hoe lyk ons soutroetes? En maak ons dalk so nou en dan 'n oomblik om te stop en net iemand raak te sien. Is amper asof Jesus hier stil gestaan het en hy kyk na Saggeus, maar hy kyk na hom anderste. Hy kyk verby na die hoë mure wat daar is. Hy kyk verby die sonde, soos wat die res van die mense gekyk het, en hy sien Saggeus se hart. En die woord sê vir ons, hy het gekom om te soek en te red wat verlore is. Hy sien 'n verlore hart raak, en hy reik uit na Saggeus toe. Ek het so 'n jaar terug 'n ou ontmoet, ek dink sy naam is Jethro, ek kan nie so lekker onthou nie, maar hy het 'n ooreenkoms met die Here gehad, as ek dit so kan stel. Hy het 'n belewenis gehad, die Here challenge hom om vir 1 jaar, elke dag, met 5 mense die evangelie te deel. En hy vertel my die storie, een aand, kom hy by die huis en hy besef, hy het dit nog nie gedoen nie. Hy is al in die kamer, en hy besef, maar hy het nog nie met almal gepraat. Hy stop net daar, hy klim in sy kar en hy ry na die naaste shopping center toe. En hy gaan deel die evangelie met die sekuriteitswag. Hy het die moeite gedoen om te gaan stop by iemand. Nou ek besef, dis nie elkeen van ons challenge nie, dis wat die Here vir hom spesifiek gesê het. Nou, jy hoef nie elke ou nou heavy op jou te sit, elkeen van ons met 5 mense die evangelie vandag vertel nie. Maar ons moet bely met wat die Here vir ons sê. Ons moet stop by die mense wat in ons lewens is. Sien ons hulle raak. Kyk ons verby hulle omstandighede. Kyk ons verby hulle hoë mure en ons sien hulle pyn en hulle eensaamheid raak. Want as ons dit raak sien, kan ons daarop reageer. Die tweede geskenk wat Jesus vir Saggeus gegee het, was die geskenk van vriendskap. Daar staan Saggeus, Jesus is aan die woord, hy sê, Saggeus, klim hastig af, want ek moet nog vandag by jou tuis gaan. Nou ons weet hoe dit werk. Nee, die Joodse kultuur was baie soos die Afrikaanse kultuur. As jy iemand na jou huis toe nooi om saam met jou te kuier, dan is dit 'n teken van vriendskap, nee. Ek wil met jou kuier, ek wil met jou vriende wees. Kom kuier by my huis, kom ons eet saam, kom bly by my, want dis wat vriende doen. Jesus het dit gedoen. Hy het vir Saggeus gesê, vandag wil ek by jou tuis gaan. Nou staan dan, Saggeus het toe hastig afgeklim en Jesus opgewonde ontvang. Hy wou met Jesus kuier. Ek dink is meer belangrik om by mense stil te staan en in hulle lewens te wees, as om die regte teologiese antwoorde te hê. We need to reach out to people in friendship. Want is daai vriendskap wat harte oopmaak vir die waarheid. Maar ons moet uitreik in vriendskap. En ons Afrikaners hou van kuier nie, ons hou van om vriende te wees. Maar ons kan nie net by vriendskap stop nie. Ons moet aanbeweeg ook. Jesus het nie na Saggeus se sonde gekyk nie. Hy het verby dit gekyk. Ons het nou net terugvoer gekry oor die street store en dit was my so lekker om deel te kon wees van dit. En vroeg die oggend toe ons daar aankom, het dit gelyk of die ry nie lank genoeg is vir die hoeveelheid klere wat ons het nie. En ek en MP klim toe in ons bakkies en ons laai 'n paar jong ouens op. Ons sê kom saam met ons en ons ry Sunnyside toe. En ons stuur daai jong man en sê gaan almal wat op straat slaap, nooi hulle, bring hulle, stuur hulle na hierdie street store toe. En op 'n stadium stop ek daar reg oor kan Sunny Park en ek wag maar by die bakkie dat die jong manne loop en want dit is mos nie 'n veilige plek nie. So ek moet maar die bakkie kyk en hom mooi oppas, het ek vir myself gesê. En toe ek so sit en ek kyk oor kan reg voor Sunny Park is daar so 'n bankie en daar sit 2 vrouens daar op die bankie. 2 hawelose vrouens. En ek besluit ek gaan na hulle toe loop. En ek loop oor en ek begin met hulle praat en ek vra vir hulle, waar kom julle vandaan? Wat doen julle? En ek sien die een vrou is al sy is bietjie meer gehawend as die ander vrou.
En ek vertel hulle van Street Store en hulle sê nee, dis reg, hulle wil saamkom, maar hulle kan nie al die pad loop nie, kan ek hulle nie 'n lift gee nie. En ons laai hulle in die bakkie en ons laai toe sommer nog 'n paar ander mense agterop en die arme jong manne moes toe maar voetslaan terug. Ek sê vir hulle, ek sal julle kom kry as ek terugkom. Maar die arme ouens bly toe nie in ons omgewing nie. Hulle het lelik verdwaal. Maar wat eintlik 'n goeie ding was, want soos wat hulle loop, nooi hulle sommer nog mense saam. En soos ons ry, praat ek met die twee dames agter in die bakkie. En ek vra vir hulle, waar kom hulle vandaan, wat doen hulle? Nou die een vrou, sy bly al lank op die straat. Sy weet hoe dit werk, so van tyd tot tyd het sy blyplek, maar die ander vrou nie so lank nie. Maar sy ken haar ook nog nie baie lank nie. En sy sê nee, die vrou het nou net in Pretoria aangekom en sy ry toe uit na haar toe, om haar te help, want sy wil eintlik terug gaan Kaapstad toe. En ek wil sê, ons is baie vinnig om te oordeel oor hoe mense lyk. Die vrou in haar min wat sy het, was bereid om uit te reik na hierdie vrou wat nog nie weet hoe dit is om op die straat te leef nie. En met haar goed te deel, om met haar te lewe te deel en haar te help. En ons ry toe nou aan na die Street Store toe, sodat hulle ook daar kon uitreik. Maar daar was 'n ander dame. Toe hulle twee klaar hulle sakke vol het, sê hulle vir my, wil ek hulle nie net asseblief terugvat nie. Maar daar staan nog 'n dame daar. Ruth is haar naam. En sy vra of kan ek ook nie 'n lift gee nie, sy bly in Marabastad. En as ek haar net kan saam terugvat. En weer eens, ry ons in die bakkie nou, praat ek Afrikaans met die twee dames en met Ruth moet ek Engels praat, want sy kom van die Oos-Kaap af. Haar pa was 'n priester gewees. En ek vra vir as jy getroud het, jy kinders, sy sê nee, sy was nog nooit getroud nie. Sy het nie kinders nie, want sy het beleef die Here het haar geroep om in mense se lewens te gaan dien en 'n verskil te gaan maak. Ruth is seker my skatting, is moeilik om te skat hoe oud mense is as hulle op die straat leef. Ek skat so 80, sy het net een tand oor. En sy sê sy het as 'n jong dame beleef die Here het haar geroep. En dis hoekom sy nou in Marabastad is. Want sy reik uit en sy bedien die mense met Jesus daar. Isn't that just an amazing story? Ek moet hulle die evangelie, bedien sy my. Ek wil net sê, vir ons is dit nie altyd so eenvoudig om vriende te maak nie. Maar groeplewe is dalk die maklikste plek om iemand in te nooi. As jy sê, ek is nie altyd seker of hoe moet ek mense by my huis kry? Nooi hulle na die selgroep toe. Laat hulle deel word van die selgroep. Laat hulle die vriendskap in die selgroep beleef. Elkeen van ons kan daai tree gee. Want as ons uitreik na ons wêreld toe, doen ons dit met die vrug van die Gees wat binne in ons is. Die vrug van die Gees is liefde, vrede, vreugde, vriendelikheid. Het jy al ooit iemand ontmoet wat vol van vreugde is, vol van liefde is, wat oorloop met vriendelikheid, wat jy nie meer vriende wil wees nie? Jy kan nie help nie, jy is aangetrokke tot sulke mense. Het jy al ooit 'n bemoediger ontmoet? Jy weet, daai is wat by jou kom en dan vertel hulle, ja man, byt vas, wees sterk, ek sal saam met jou deur dit gaan. Jy kan nie help om met hulle vriende te wees nie. Kan ons as gelowiges, as ons medewerkers is saam met Christus, is dit nie dalk wat ons ook moet doen nie. Let's go and be that friend. Kom ons gaan wys hierdie vrug van die Gees vir die mense om ons. Elkeen van ons kan dit doen. Elkeen van ons kan in ons buurte dit doen. Elkeen van ons kan dit dalk doen sommer langs die rugbyveld, waar ons kinders speel. Daar waar ons dalk gym, daar waar ons lewe doen. Kom ons wees vriendelik met daai mense. Kom ons stop vir 'n oomblik, sien hulle raak en reik uit in vriendskap na hulle. Die derde geskenk wat Jesus vir Saggeus gegee het, was die geskenk van verlossing. En daai geskenk vind ons in Jesus self. Daar staan aan die einde, Jesus sê toe vir hom, vandag het daar verlossing vir hierdie huis gekom, omdat ook hierdie man 'n seun van Abraham is. Ek, die seun van die mens, het immers gekom om wat verlore is te soek en te red. Dit kan nie net stop by goeie vriendskap nie. As ons met iemand kuier en hulle loop weg en sê, oh, dis 'n nice ou daai. That's just the first step. As mense wegloop van ons, nadat ons vriende was met hulle, moet hulle kan weet wie Jesus is. Hulle moet hom kan ontmoet, hulle moet hom kan ontdek, hulle moet homself kan beleef. Evangelisasie verander ons wêreld. En ek weet nie elkeen van ons is 'n evangelis nie, maar elkeen van ons is geroep om te soek en te red wat verlore is saam met Christus. Al is dit net een persoon. Dit is my so mooi in hierdie gedeelte sê, vandag het daar verlossing vir hierdie huis gekom.
En hierdie man is ook nou 'n seun van Abraham. Hy spreek sy identiteit aan. In daai oomblik na Jesus weggeloop het Saggeus 'n nuwe identiteit gehad. Hy het geweet in wie se familie is hy nou. Hy het geweet hy's nou 'n kind van God. Elke keer as ons met mense kuier, het ons daai voorreg om dit te kan doen. As hulle wegstap met ons, weet hulle wie ons is, weet hulle wie hulle is. Weet hulle dat Jesus die verlosser is. Kan hulle dit beleef? Dit is my ook so mooi, hy sê daar, en sy hele huis, sy hele oikos, sy hele omgewing het verlossing ervaar. Want ons na een mens uitreik in 'n gesin, het dit 'n invloed op die res. Het dit 'n impak, net soos dit op ons lewens 'n impak gehad het. Elkeen van ons wat hier sit, het 'n oomblik gehad waar iemand na ons toe uitgereik het. Iemand wat na ons toe uitgereik het in vriendskap. 'n Oomblik waar ons Christus kon ontmoet. En dit moet nie by ons bly nie. Ons praat so lekker van street store en die belewenis wat daar was en ek seker elkeen wat daar was het seker 10 stories om te vertel. Maar die een ding wat ook vir my uitgestaan het is, soos wat die mense ingekom en dan kry jy hulle by die hek en dan gee ons vir hulle 'n sak of verduidelik ons vir hulle wat hulle kan doen. Ons sê vir hulle, weet jy wat, jy kan hier instap en jy kan die klere vat wat jy wil hê. Soveel wat jy wil hê wat in hierdie sak inpas. Jy kan self kies. En dan loop ons saam met hulle nou. Die klere is uitgepak en is verskillende groottes en nou moet jy eintlik help soek. En iewes skielik in daai oomblik van help soek, kom maar 'n connection tussen jou en daai persoon. Want nou help jy hulle soek. Hulle sien jy gee om. Ek kan onthou dan tel ek 'n hemp op en dan kyk hierdie hemp is eintlik baie mooi lyk. Dan sê nee, hy soek eintlik nie 'n hemp nie want hy kan nie stryk nie. Want hulle bly op straat. Hy soek eintlik 'n T-shirt. Dis beter. En hy sê okay, nou kom ons soek vir jou 'n T-shirt. En iewes skielik is daar 'n verhouding. Iewes skielik stap jy saam met die ou uit. En dan die gedagte was, dan gee ons vir hulle kos en dan loop jy uit by die hek. En dan bid jy saam met die ou. Nou ek het vir elke keer dan vra jy vir die ou, kan ek vir jou bid? Nie een ou het gesê nee nie. Want daar het iets gebeur al reeds. En die feit dat hulle kon sien dat ek hom raak sien of haar raak sien. En daar was 'n verhouding, was hulle harte oop. Ek kan onthou daar was so 3 manne wat ek saam gebid het. Van hulle het die Here al reeds geken, maar so 3 ouens wat nie die Here geken het nie. Nou vra ek vir hulle, wil jy Jesus ontmoet? En al 3 het ja gesê. Nou sê ek vir hulle, maar kom ons bid. Ons bid sommer net daar. Nou sê ek vir hulle, jy moet self bid. So, nou nadat ek vir hulle gebid en sê ek, okay, jy moet nou bid. Nou sê ek, jy moet nou Jesus innooi. Nou ek was bietjie nervous, want ek het gedink, dalk gaan hulle nie weet wat om te bid nie, hoe moet jy dit doen nie, want daar moet nou mos resepte wees. Ek het nie vir hulle resepte gegee nie. Ek het net gesê, jy praat met die Here en vra hom. Dan begin hy ons bid. Nou een ou, hy begin bid en hy begin woorde gebruik. Hy sê, Lord, will your light shine through me? Hy het nou net gesê, hy het nog nooit van Jesus gehoor nie. Hy bid woorde, let your light shine. Waar kry jy die woorde vandaan? Because the Holy Spirit is busy working in people's lives. Partymal is ons so bang, dat ons dalk iets verkeerd gaan doen. Kom ons vertrou die Heilige Gees om iets regs te doen. Let's just step out in faith. Johan sit ook vanoggend die Johan Loubser en Vrydag kuier ons en ek sien hy het hierdie breë smile op sy gesig en hy is so excited, so opgewonde om vir ons te vertel dat hierdie week het hy saam met 2 ouens gekuier wat 'n oorgawe gemaak het vir die Here. My borrel, hy's opgewonde en ek dink in daai oomblik, ja, die engele is ook besig om opgewonde te wees want dis wat die skrif sê. Elke keer as iemand tot redding kom, dan kom die hemel in vervoering. Hy het daai moment beleef van excitement, né? Ek kan onthou die heel eerste keer toe ek iemand hier by Ferry Glen het nog na die diens het ek hier saam met 'n jong man gesit en bid en ek kon ook hom na die Here toe lei. Dit was 'n nice diens met 'n uitnodiging en ek bid mooi die gebed en ek begelei hom met dit. En ek so excited, ek kom terug na die span toe die volgende dag en ek sê vir hulle, dit was so lekker, kon nie die ou na die Here toe lei. Toe lag hulle vir my. Hulle sê, ja, ons lei daai ou elke week na die Here toe. So ek was die voorreg gehad om hom die 14de of die 25ste keer na die Here toe te lei. Maar weet jy wat het gebeur in daai oomblik? Dit was dalk nie vir hom so groot moment as wat dit vir my was nie. Daai vrymoedigheid wat ek gekry het in daai oomblik om met een ou te bid, het dit soveel makliker gemaak die volgende keer. Of hy nou die Here vir die 20ste keer aangeneem het of nie. It was something that happened to me. Dalk was van julle manne by die mannekamp, die manne aand met Joe Black laas jaar. Ja, dit was 'n amazing belewenis. En die ou het die man is 'n harte gehad en jy mis kom beleef al gebeur iets in daai oomblik en ek kan onthou hoe kom 'n boldness, 'n vrymoedigheid oor my. En ek gaan sê vir Etienne, ons moet nou 'n uitnodiging maak. Hier's manne wat hoor, maar hulle ken nie.
Hulle ken nie die Here nie. En ek vat die mic en Jenny, is daar oortuiging in my gees gewees, dat hierdie mense, manne gaan vanaand hulle harte vir die Here moet gee. En ek maak 'n uitnodiging en ek sê, as jy die Here wil aanneem, steek nou jou hand op. En daai manne steek hulle hande op, daar seker 30 tot 50, ek weet nie. En ek sê, okay, maar nou wil ek jou vra, jy moet uitkniel. Tjoep, laat sak hy manne hulle hande. Ewe skielik verloor hulle vrymoedigheid. Maar dis toe die boldness kom. Ek sê vir hulle, jy kan nie nou chicken wees nie. Hierdie is die grootste besluit in jou lewe. As jy die Here nou wil aanneem, steek jou hand op en kniel. En daai manne gaan kniel net daar en hulle gee hulle harte vir die Here. Van waar ek die heel eerste keer dalk met ou hier gebid het, kom die Here en hy bou binne in ons. Hoe meer ons dit doen, hoe meer ons hom vertrou, hoe meer ons mense raak sien vir wie hulle is, hoe makliker raak dit. Maar dis iets wat in ons harte moet gebeur. Hoor wat sê C.S. Lewis. Hy sê, I believe in Christianity as I believe that the sun has risen, not only because I see it, but because by it I see everything else. Ek wil sê, ons kan amper daai gedeelte, daai son met 'n oë maak. I believe in Christianity as I believe in the sun has risen. The Son of God has risen. Not only because I see him, but because by him I see everything else. En as jy daai oortuiging het, hoe kan ons dit vir onsself hou? Hoe kan ek dit nie met iemand wil deel nie? Dat hulle ook uit waarheid kan sien en kan ontdek en die lewe kan uitleef en die lewe kan ontdek nie. Want die seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore is. We're a family on a mission. We're there to reach the lost so that Christ can save them, to heal the pain and to restore what is broken. Ons as 'n kerk is nie net daar mense te red nie. Ons stap op pad verder saam met mense, want dan moet nie net verlossing kom nie, dan moet versoening en vernuwing ook kom. En volgende week gaan ons aan en ons gaan kyk na disipelskap. One heart for discipleship. Daar agter is 'n nuwe leweboom wat ons in die begin van die jaar geskuif het van daar na daar. Ons het oorbegin, ons het al die kaartjies afgehaal. En ons het beleef die Here, ons wil die Here vertrou dat 300 mense hom sal ontmoet hierdie jaar. Daar hang al meer as 300 kaartjies op daai boom hierdie jaar, waar mense vir Christus ontmoet het. Let's just give God the glory and the honor for that. Ek praat met die jonger ouens op die team, hulle sê nie, hulle het van die kaartjies dubbel gehang, want anders gaan die boom vol word. Ek sê asseblief, maak hom vol, ons kap nog spykers in. Dat daai boom sal vol wees van mense wat Christus ontdek het. En ek wil jou challenge, as jy iemand na die Here toe lei, as jy met iemand gepraat het, kom hang sommer net die kaartjie daarop. Dit is 'n verteenwoordiging van nog iemand wat gered is. Ek het begin met 'n paar vrae. Ek wil afsluit ook met 'n vraag. Sal jy oorweeg om die kapasiteit van jou hart te vergroot vir die wat verlore is? Kan jy vra dat die Here jou hart sal vergroot vir die wat verlore is, for those that are lost? Want as die Heilige Gees in ons kom doen, gaan hy ons ook die krag gee en die vermoë gee om dit te kan doen en te kan gaan uitleef. Maar ons moet daai begeerte hê. Dink net as ons een persoon, net in die volgende paar weke, kan by stil staan en hulle net raak sien. Al is dit net die eerste stap wat ons neem. Of dalk net een persoon sê, weet jy wat, ek wil met jou vriende wees. Kom drink saam met my koffie. Kom kuier, kom braai saam met my. Dalk net met een persoon wat jy al lank mee kuier en sê, het jy al ooit van Jesus gehoor? En ek seker meeste van die vriende wat ons het al van Jesus gehoor. Maar hulle het hom nog nie beleef nie, hulle het hom nog nie ontmoet nie. Dink net as ons dit kan doen. Ek weet dit is 'n groot challenge, maar en dit is vir party mense makliker as ander, ek weet dit ook. Dalk het jy nie die vrymoedigheid om dit self te doen nie, maar dalk kan jy iemand net nooi na die manne aand toe. Dalk iemand nooi na die besigheidsontbyt toe. Sommige net saam na 'n diens toe te nooi. Nooi hulle na jou selgroep toe. Laat die pad begin en laat toe dat die Here jou begin bemagtig. Bietjie vir jou daai vrymoedigheid gee om die evangelie te deel. If each one can reach one, imagine how our city will look. Each one, just reach one. Dan is die lig 2 keer so helder as wat dit nou is. Want ons kan skyn in ons stad as ons bereid is om uit te reik. Bill Hybels maak hierdie massive stelling. Hy sê, no one comes to Christ unless someone takes a risk.
No one comes to Christ unless someone takes a risk. Who took a risk on you? Miskien was dit jou ouers, miskien is jou vriende. Iemand het daai risiko geneem om jou te nooi. Ek wil afsluit en ons challenge. Ons het op ons Facebook page, en ek wil jou nooi, gaan nou Dr. Ferry Glenn Facebook page, het ons 'n screensaver gaan sit. Julle kan net die slide toe gaan wat so, like hy sê, one heart for the lost. En dan staan daar, stop friend in Jesus. En dan kan jy hom net so op jou foon sit. En as jou foon op jou tafel lê, dan sien jy dit. En herinner dit jou aan. Miskien kan ek net gou vandag by iemand stil staan. Miskien kan ek gou vandag met iemand vriende wees. Miskien kan ek vandag met iemand oor Jesus praat. Dit is 'n herinnering. Nou, ek is natuurlik baie tegnologies bemagtig, dis hoekom ek dit kon regkry. Nee, ek lieg, iemand moes my ook help om dit te doen. Maar as jy nie is nie, gaan ons by die deure stickers uitdeel. 'n Sticker wat ook so lyk. En dan kan jy som op die agterkant van jou foon plak, som op jou dagboek. Iewers te waar jy gereeld na kyk, net om jou te herinner that we must have one heart for the lost. En dat ons bewus sal wees, dat ons ingesteldheid sal wees om mense raak te sien. En die geleenthede raak te sien wat die Here vir ons oopmaak. If I don't step out in faith, I'll remain in my seat. As ek nie bereid is om my tree te gee nie, gaan ek bly net waar ek is. Ek wil 'n kans gee dat jy sommer net daar waar jy is, net vir so 30 sekondes sit, en dan dink jy aan iemand in jou lewe. Dink dalk aan 'n plek waar jy nodig het om te stop. Dink dalk aan iemand wat jy mee vriende kan wees. Dink dalk aan iemand wat jy weet nog nie Jesus ken nie. En praat met die Here oor daai. En vra die Here om vir jou die wysheid te gee, vir jou die krag te gee en vir jou die vrymoedigheid te gee om met hulle te deel, net daar waar jy is. Here, dankie dat ons vanoggend na U toe kan kom en net kom sê dankie. Here, dankie dat iemand by ons stil gestaan het en ons aan U voorgestel het. Here, dankie vir die lewe wat ons in U het. Here, ek wil kom vra vanoggend dat U elkeen van ons sal kom bemagtig met U Gees. Here, U woord sê self daar waar ons nie weet wat om te sê nie, sal U vir ons die woorde gee om te sê. Here, sal U dit vir ons kom doen. Come and give us that boldness. Here, kom en wek hierdie liefde wat ons dryf en ons dring na mense toe in ons harte op. En Here, dankie dat ons vanoggend hier kan celebrate. Al die lewens wat al reeds geraak is. Maar Here, ons kom ook en ons vertrou vir soveel meer reg oor hierdie stad. Dat elke gelowige bereid sal wees om uit te reik na een mens. Here, en ons dankie daarvoor. Dankie vir U genade en vir U krag in ons lewens. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.